safe, everybody's safe. Finale veiligheidsreëls vir wat beskryf word as 'n waterskeidingsoomblik vir die wildtuin. Dan gaan soek die wildbewaarders na renosters in die geïdentifiseerde gebied. Hulle word verdoof en bloed- en DNS-monsters geneem vir navorsingsdoeleindes. You want it to spin around easily. Oh yeah. 'n Radio-opsporingstoestel word aan elke renoster vasgemaak om hulle te kan monitor. Dit verg tientalle bewaarders om die reuse dier te beheer. Die renosterkoe hier agter my is ongeveer 20 jaar oud en een van die eerste renosters wat as deel van die projek verskuif word. Sy word geskuif na 'n ander deel van die Krugerwildtuin wat as lae risiko beskou word, maar SANParke wil nie bekend maak presies waar dit is nie. Ons het die span wat saam met my werk, wat saam met ons werk in Bethlehem Wildlife Services vir die laaste 15 jaar saam. Belangrik om ouens te hê wat weet wat hulle doen en dan uit die aard van die saak toerusting wat daarmee saam gaan om die nodige verskywing van die renosters te kan doen. Die regering benadruk egter dat projekte soos hierdie nie aangepak kan word nie sonder om die kern van die probleem, die vraag na renosterhoring, ook te pak nie. Ons werk ook met ander lande soos China, soos Vietnam. Vietnamese was al klaar hier 3 keer hier so uit die park. Hulle doen nou werk daar in hulle land om vir mense te sê dat dit werk nie om rhinos dood te maak vir hulle horing. Van hierdie renosters sal ook op veilings aan privaat eienaars verkoop word, maar SANParke sê dat dit volgens streng maatreëls sal geskied. Daniela van Heerden, eNuus, Krugerwildtuin.